Kolossiërs hoofstuk 6. Ons gaan net een versie saam lees, vers 14. Vanmôre het oom Willie vir ons 'n kosbare woord gebring. Jy moet gerus die DVD kry waar hy vir ons gewys het waar Paulus in Handelinge 20 waar hy sê dat ek het nie nagelaat om aan julle die volle raad van God mee te deel nie. En hy het so mooi vir ons gewys reg deur die boek Handelinge en ander plekke waar Paulus geskryf het hoe dat hy werklik waar die volle waarheid van God se raadsplan oral meegedeel het waar hy gekom het. En weet jy, as ek dit vanaand, dit was vir my so bevestiging vir die woord wat die Here op my hart kom lê het vir môre se boodskap, was vir my so bevestiging vir vanaand se boodskap. Jy weet, as 'n mens voorberei, dan is dit baie maal 'n stryd. Dit is eintlik elke maal 'n stryd, maar sommige kere is dit 'n groter stryd as ander. Want 'n mens wonder, want jy weet, ek en my pa, dis maar hoe hy my geleer het, dis maar seker in my gene ook. En omdat ek vir die Here oneindig lief is, wil 'n mens nie hier kom staan met 'n preek nie. Mens wil graag 'n boodskap bring. Mens wil kom deel wat die Here wil hê mens moet deel. En daarom is ek altyd so dankbaar teenoor die Here dat hy so getrou sy woord bevestig. En vanaand, weet jy, as ek die hele boodskap van vanoggend en as 'n mens na Paulus se lewe kan kyk, kan opsom in een woordjie, sal dit hierdie woord wees: kruis. Kruis. Dis waar ek vanaand met u wil praat, eintlik om aan te hak by vanmôre se boodskap, maar ook om vanmôre se boodskap ook selfs in daardie lig te stel van die kruis van Jesus Christus. En dis wat ek vanaand met u wil deel. Waarin moet ons roem? Is die tema van vanaand se boodskap. Waarin moet ons roem? Ons lees saam Galasiërs hoofstuk 6 vers 14. Maar wat my betref, dis Paulus, mag ek nooit roem nie behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus, deur wie die wêreld vir my gekruisig is en ek vir die wêreld. Maar wat my betref, mag ek nooit roem nie behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus. My broeder en suster, hoe baie dinge is daar nie in hierdie lewe waaroor ons so maklik roem nie. Ons word deur die moderne samelewing in daardie rigting genoop om in soveel dinge te roem, soveel dinge te jaag, en wanneer jy dit bereik, dan wil 'n mens daarin, of dan dink jy, gaan ek daarin kan roem, om aan die einde van die dag agter te kom, as jy daar kom, is dit ook maar eintlik niks. Tot geen waarde. Gister by die partytjie van pastoor Dries en my ma, vir hulle verjaarsdag, het ek en Rian, een van ons klankmanne, ook so bietjie gesels, en weet jy, het ons ook tot die slotsom gekom, aan die einde van ons gesprek. Daar is soveel dinge waarin ons waarde heg, selfs ek en u, dinge wat vir ons kosbaar is in hierdie lewe, maar weet jy, dit gaan alles deur vuur verbrand word. Waar ons gesprek begin het, was toe ons bietjie praat oor die universiteite, en kyk maar wat aangaan. Maar weet jy, my broeder en suster, as ons na daardie foto's kyk en dit ons skok, is dit veronderstel om vir ons iets te sê. Ek wonder of die Here nie selfs dit gebruik in sy groot genade om ons los te maak van hierdie wêreld nie. Dat ons nie sal vasgevang word en so in dinge van hierdie wêreld begin roem, dat ons vergeet waar ons eintlik moet roem nie. Ek weet nie wat u jaag nie, my broeder en suster. Ek weet nie wat is u passie, wat is u dryfveer, wat is dit wat u vorentoe dryf in hierdie lewe. Dit kan geld wees, dit kan sukses wees, dit kan sport wees, dit kan jou talent wees, wat dit ook al mag wees, wat dryf jou? Paulus sê, maar wat my betref, mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus. Daar's 'n paar dinge wat ek vanaand net vinnig wil uitlig, want ek glo dit gaan vir ons 'n paar konsepte saamvat, en jy moet regtig 'n studie gaan maak eintlik van Paulus se hele lewe, en jy sal dit agterkom. Eintlik, my broeder en suster, nie net Paulus se lewe nie, die hele boodskap van die Bybel, die hele boodskap van die skepping, alles draai om een sentrale gebeurtenis: die kruisdood en opstanding van ons Here Jesus Christus. En dis al wat ewigheidswaarde het.
En as ons daarin roem, my broeder en suster, gaan jy agterkom dat verder alles in jou lewe as dit daarop gebou is, kan ook kragtige ewigheidswaarde hê. Paulus skryf 'n paar plekke oor dinge waarin ons kan roem. En ek wil vanaand juist dan elke van hierdie punte eintlik deurtrek en vir u wys, terugbring na die teksvers toe, waar ons eintlik in die kruis roem. Romeine 5, kom Paulus, en hy skryf hier vanaf vers 1, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God, deur ons Here Jesus Christus. Hy sê, deur wie ons ook, deur die geloof die toegang verkry het, tot hierdie genade waarin ons staan. Hoor nou, en ons roem in die hoop op die heerlikheid van God. Ons, my broeder en suster, het 'n heerlike hoop. Ons het iets waarna ons uitsien, en elke keer as jy lees in die Nuwe Testament van ons hoop, dan wys dit op die wederkoms van Jesus Christus. Maar weet jy, my broeder en suster, terwyl ons daarop hoop, wanneer ons na hierdie lewe kyk, en alles rondom ons uitmekaar val, en ons hoofde ophef, want ons verlossing is naby. Weet jy, die enigste rede waarom ons kan roem en hoop, en hierdie hoop, is omdat daar 'n kruis was. Omdat daar 'n kruis was. Wanneer Paulus 'n paar keer, ons gaan vanaand net na 5 van hulle kyk, na dinge praat waarin ons roem, is dit elke keer in die lig van die kruis. Dis 'n indirekte roem. Ons kan slegs roem in die wederkomsverwagting, omdat ons roem in die kruis van Jesus Christus. Ons roem in sy kruisdood. As daar nie 'n kruis was nie, my broeder en suster, was daar geen hoop nie. As daar nie 'n kruis was, waaraan daar 'n volmaakte verlosser gesterf het, en met sy bloed my en u gekoop het nie, my broeder en suster, het geen mens enige hoop gehad nie. Dan sou dit net die Godheid in die hemel gewees het vanaand, en sy heilige engele. Dan sou geen vlees gered kon word. Maar dank die Here, wat my betref sal ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus, en daardeur kan ek nou ook roem en nou hoop, want hy het beloof, hy gaan my kom haal. Maar ek roem in die kruis, ek roem in die hoop, omdat daar 'n kruis was. Die tweede ding, hy gaan aan in hierdie hoofstuk, Romeine 5, hy sê, en nie alleen dit nie, maar ons roem ook in die verdrukkinge. Hy sê, omdat ons weet dat die verdrukking lydsaamheid werk, en die lydsaamheid beproefdheid, en die beproefdheid hoop, en die hoop beskaam nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is, deur die Heilige Gees, wat in ons gegee is. So die tweede ding wat hy sê ons in roem, as kinders van die Here, is die verdrukkinge. Hoe kan ons in verdrukkinge roem? Juis weer eens, my broeder en suster, al wat my en u gaan krag gee, om in ons verdrukkinge te kan roem, is die feit dat daar 'n kruis was. Is die feit dat ons roem in die kruis van Jesus Christus. Weet jy dat dit is die enigste ding wat ons vervolgde broeders en susters reg hierdie wêreld wat fisies vervolg word, staande hou. Is omdat hulle iets besef het van die grootheid van die kruis van Jesus Christus en wat daar gebeur het. Omdat hulle besef dat die Here het my so lief gehad, dat hy tot die dood toe gegaan het. Gehoorsaam was tot die dood toe, om my kosbare siel te red. En u kosbare siel te red, my broeder en suster. Dit sal jou noop, dat wanneer die verdrukking kom, wanneer daar moeilikhede kom, weet jy, ek roem nie in die verdrukking self nie. Ek roem in die kruis van Jesus, en het help my om die verdrukking te deurstaan. Dis hoekom ek kan roem daarin, want daar is krag in die bloed van Jesus. Krag vir vrymaking, krag vir redding, krag om verdrukking te deurstaan. Ek roem in die kruis van Jesus. En indirek roem ek dan ook in die verdrukkinge, want weet jy, my broeder en suster, kyk wat se prys hy vir ons betaal. Dan is die ligte verdrukking wat ons nou het, dit kan nie opweeg teen die alles oortreffende heerlikheid wat hy vir ons deur sy kruisdood bewerkstellig het nie. Want my broeder en suster, as daar nie 'n kruis was nie, sou al die verdrukking in elk geval tot ons verderf gelei het. Maar nou, omdat daar 'n kruis was, bewerk die verdrukkinge van hierdie lewe in ons lydsaamheid
die vermoë om te kan lei. Dis wat dit beteken. En dan sê hy, en die leidsaamheid hoop. Weereens daardie hoop. Nou begin ons al hoe meer uitsien na die koms van die Here. Omdat daar 'n kruis was, is daar 'n hoop. En nou wanneer die verdrukking kom, hou ek al hoe stywer vas aan hierdie hoop. Jesus kom. Is nie meer lank nie. Dan gaan ons hom sien, my broeder en suster. Weet jy, ons moet ook in mekaar roem. So wat Paulus skryf, 2 Korintiërs hoofstuk 1. 2 Korintiërs hoofstuk 1 vers 12 tot 14 lees so: want ons roem is dit, die getuienis van ons gewete dat ons in eenvoudigheid en reinheid van God, nie in vleeslike wysheid nie, maar in die genade van God. Let op, elke keer omtrent as ons lees, bring hy dit terug na die genade van God. Toe waar is die genade aan ons geopenbaar? Aan die kruis. Die genade van God in die wêreld verkeer het en veral by julle, want ons skryf aan julle niks anders as wat julle lees of ook verstaan nie. En ek hoop dat julle dit ook tot die einde toe sal verstaan. Hoor nou, soos julle ook gedeeltelik van ons verstaan het dat ons julle roem is, net soos julle ook ons roem is in die dag van die Here Jesus Christus. Weet jy, my broer en suster, Paulus het homself geroem in die gemeentes wat hy bedien het, veral in Korintiërs. En hy sê dat hulle as apostels was ook vir die Korintiërs 'n roem. Maar jy moet dit ook in die lig van Galasiërs 6 verstaan, my broeder en suster. Weet jy, ons roem in mekaar, want wat het met my en u gebeur? Ons het by die kruishout van Golgotha tot stilstand gekom. Daar is ons lewens verander. Daar is ons verlossing vrygemaak, vrygekoop deur kosbare bloed. En as ek na u kyk, my broeder en suster, mag die Here ons genadig wees as ons na mekaar kyk, dat ons altyd mekaar sal sien as bloedgewastes. Dan roem ek in die kruis. As ek u sien, my broeder en suster, dan sien ek 'n kruis waaraan bloed gevloei het vir u kosbare siel. Mag die Here ons help om dit altyd te sien. Paulus sê dit nie in hoogmoed nie, dit gaan nie daaroor, ja, kyk na al die getalle, die mense wat ek na die Here toe gelei het nie. As jy al ooit iemand na die Here toe gelei het, sal jy saam met my vanaand kan stem. Elke keer dat ek nog iemand na die Here toe gelei het, as daai persoon daar weg is of ek daar wegry, voel ek so klein. Voel ek so klein, ag Here, wie's ek dat u my sou gebruik? Maar hoe kosbaar, ek het die krag van die kruis gesien werk in 'n siel wat gered is. En ek roem in die kruis. Dis nie my siele nie, want ek kan niemand red nie. Ek is maar 'n instrument. Dis sy siele wat hy gered het. Hy gebruik ons as mense net. Soos Paulus sê, ons is julle roem en julle is ons roem. Gaan dit daaroor, as ons na mekaar kyk, sien ons bloedgewaste mense. Want daar het kosbare bloed aan die kruishout van Golgotha gevloei om ons te koop. Wat my betref, mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van Jesus Christus. Ons roem in die hoop, omdat daar 'n kruis was. Ons roem in die verdrukking, omdat daar 'n kruis was. Ons roem in mekaar, omdat daar 'n kruis was. Die vierde punt, ons roem in ons swakhede, omdat daar 'n kruis was. 2 Korintiërs hoofstuk 12 vers 9 tot 10 sê: en hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg. As jy net die vorige gedeelte lees, dan gaan dit daar waar Paulus beskryf hoe dat daar 'n engel van die duiwel gestuur is om hom in die gesig te slaan, en hy die Here 3 maal gebid het dat hierdie duiwel van hom al weggeneem word. Is maar in beeldspraak, ons weet nie presies wat daar gebeur het, wat die situasie was. Het kon 'n siekte gewees in sy liggaam, het kon gewees het dat sy oë nog swak was weens dat hy verblind was, wat ook al die situasie was, my broeder en suster, daar was iets wat Paulus getuister het, wat hy die Here 3 maal gebid het dat dit van hom al weggeneem sou word. Dit was vir hom 'n verdrukking. Wat sê die Here vir hom? En hy, dis Jesus, het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg. Hoor nou, want my krag word in swakheid volbring. Baie liewer sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. Daarom het ek behaag in swakhede, in mishandelinge, in node, in vervolginge, in benoudheid, om Christus wil. Want as ek swak is,
dan is ek sterk. Weet jy, kan ek dit eintlik so verwoord, want ek dink in die konteks gaan dit nie verkeerd wees, maar dit gaan dit ook vir u duideliker maak. Want wanneer ek swak is, dan is hy sterk deur my. In en deur my. Sien, ek word dan skielik nou sommer net krag ontvang nie, my broeder en suster. Ek roem in my swakhede, want weet jy wat, wanneer ons swak is, kom die krag van die kruis op sy beste te voorskyn. Weet jy, dis my treffend, my broeder en suster, as 'n mens deur die Bybel gaan, daar is kere wat die Here regtig waar baie bekwame mense geroep het. Maar in die meeste gevalle het hy mense geroep wat glad nie bekwaam was nie. In die meeste gevalle het hy hakelaars geroep. Moses, uitwerpsels, hy het die disippels geroep wat eenvoudige vissermanne was. Ja, hy het dokter Lukas geroep, 'n mediese dokter. Maar in die meeste gevalle het hy eenvoudige, volgens menslike terme, swakkelinge van die samelewing geroep. En weet jy, deur hulle het die kragtigste werke na voorskyn gekom. Weet jy hoekom? Sodat geen mens die eer kan kry nie. Daar was wel hier en daar mense soos koning Saul, wat kop en skouers bo die volk uitgestaan het. Wat het met hom gebeur? Hy het hoogmoedig geraak. En kyk wat was sy einde. Dink aan Samson, selfde voorbeeld, amper as koning Saul, ook kop en skouers bo die res van die volk. Hy was 'n groot fors man. Wat het gebeur? Omdat daar iets in hom was, het hy hoogmoedig geraak en hy tot 'n groot val gekom. Paulus het daarom uit hierdie soortgelyke foute geleer. Paulus was 'n hoogs geleerde man. Maar hy kom in Filippense 3, vanaf vers 7 sê hy, maar wat vir my wins was. Jy moet gerus eintlik die hele paar verse voor dit gaan lees, waar hy beskryf hoe hy eintlik in sy vlees kon roem. Maar dan kom hy in vers 7, hy sê, maar wat vir my wins was. Al hierdie dinge, waaraan die mens is gewoonlik sou roem, maar al hierdie dinge wat vir my wins was, dit het ek om Christus wil skade geag. Ja, waarlik, ek ag ook alles skade om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus, my Here, ter wille van wie ek alles prys gegee het, en as drek beskou, om Christus as wins te verkry, en in hom gevind te word, nie met my geregtigheid wat uit die wet is nie, maar met die wat deur die geloof in Christus is, die geregtigheid wat uit God is deur die geloof, hoor nou, sodat ek hom kan ken, en die krag van sy opstanding, en die gemeenskap aan sy lyde, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word, of ek miskien die opstanding van die dode mag verkry. My broeder en suster, kan nie sien, selfs hierdie man, wat so hoogs geleerd was in vandagse terme, sou hy ten minste 3 doktersgrade agter sy naam kon skryf, het selfs dit sy hoë geleerdheid as drek beskou, om Christus as wins te verkry. Wat sê hy? Hy bring het weer na die kruis toe, om aan sy dood gelykvormig te word, of ek nie miskien die opstanding uit die dode kan verkry nie. Omdat ek, wanneer ek swak is, my broeder en suster, dan kan ek des te meer in die kruis roem. Want weet jy, dat toe God op sy swakste was, het hy aan 'n kruishout gehang, en het hy die grootste oorwinning behaal. En daarom, wanneer ek op my swakste is, kan ek hom toelaat om die werk te doen, dan is ek op die beste plek waar ek kan wees, want dan kom ek tot die einde van myself. Ek kan roem in my swakheid, want ek roem nie in my eie swakheid nie. As ek sê ek roem in my swakheid, sê Paulus, roem ek eintlik ook in die kruis. Die kruis van ons Here Jesus Christus. Want wanneer ek swak is en hy my gebruik, dan kan niemand sê dat dit uit myself was nie. Maar dit was die krag van God wat deur die kruis gewerk het. Laastens, my broeder en suster, sal een in die negatiewe, mag ons nooit in onsself roem nie. 1 Korinte hoofstuk 4. 1 Korinte hoofstuk 4, en dis maar die waarskuwing eintlik, vers 7. Hy sê, want wie trek jou voor? En wat het jy wat jy nie ontvang het nie? En as jy dit dan ontvang het, waarom roem jy asof jy dit nie ontvang het nie? My broeder en suster, weer eens kom Paulus, en eintlik in die lig van die hele konteks van 1 en 2 Korintiërs, eintlik van die lig van die res van die Bybel. Waarom roem jy
asof jy dit nie ontvang het nie, want wat het jy wat jy nie ontvang het nie? Waardeur het ons alles ontvang, my broeder en suster? Ons sou niks gehad het as dit nie vir die kruis van Jesus was nie. Niks. Niks, ons, geen seëninge, my broeder en suster, geen seëninge of beloftes in die Ou Testament sou na die Joodse volk deurgekom het as dit nie was vir die kruis waarop dit na toe vorentoe gekyk het nie. Alles in die Ou Testament, elke seëning, elke belofte wat uitgespreek is, het God die Vader uitgespreek en aan die volk gemaak in die lig van die kruis wat sou kom. En elke belofte en seëning in die Nuwe Testament kyk terug na die kruis. As daar nie 'n kruis was nie, my broeder en suster, sou ons niks gehad het nie. Selfs die asem wat ons intrek, het ons ontvang uit genade. En die genade het na ons as mens toe gekom deur 'n ou ruwe kruis. 'N verlosser wat daar gehang het en met sy bloed betaal het. Maar wat my betref, mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus. Waarom draai u lewe, my broeder en suster? In my lewe. Waarom draai ons werk? Waarom draai ons ontspanning? Waarom draai ons vriendekringe, ons gesprekke? Waarom draai ons talente wat die Here ons gegee het? Sonder om op 'n syspoor te wil gaan, dink daaraan. Dink net bietjie daaraan, my broeder en suster. So baie maal sien ons as iemand 'n wen 3 gedruk het, dan aan die einde van die wedstryd, as hy die man van die wedstryd was, dan sê van die manne, ek wil net aan Jesus Christus al die eer gee. Ek het nog nooit iemand daarop gehoor sê, jong, hierdie persoon het 'n groot God nie. Al wat ek altyd hoor is, joh, hierdie ou is 'n groot Christen. Waar gaan dit nog steeds? Waaroor gaan dit nog steeds? My broeder en suster, waar ons talente, ons gawes, ons lewens rondom Jesus begin bou. En ons lewe rondom die kruis gaan en dit rondom sy eer en sy glorie gaan en in ons roem is sentraal en alleenlik op die kruis. Sal dit ja waar ek wel sport beoefen maak dat ek nie maar net wanneer ek gewen het sê ja, ek gee net aan die Here die eer nie. Maar wanneer hulle van my verwag om verkeerde dinge te doen, op te staan en te sê nee. Wanneer daar byvoorbeeld, as ons nou oor sport moet praat, sê, maar ons moet Sondag 'n wedstryd speel, dalk opstaan en sê, weet jy, ek is 'n kind van die Here, ek gaan op 'n Sondag kerk toe, julle moet my verskoon. En as hulle dan vir jou sê, maar weet jy, dan haal ons jou uit die span uit, gaan dit 'n baie kragtiger getuienis wees om op te staan en te sê, maar ek roem in die kruis van Jesus, en ek speel nie op 'n Sondag sport nie, ek gaan kerk toe, al kos het my dan my posisie in hierdie span, want ek roem in die kruis, dan sit 'n getuienis. Jans sal jy vervolging en verdrukking beleef, of as jy 'n jong mens is wat jou talente wil gebruik, kom gebruik het in die kerk, nie op wêreldse plekke nie, waar jy eintlik Jesus gaan verloon en verraai. Al sê hy, ek wil net aan Jesus al die eer gee, maar almal juig vir jou. Kom gebruik jou talente in die kerk, man, dis wat die Bybel sê. Want dan kom jy en ek sê, maar ek roem in Jesus. Ag my broeder en suster, ons wil jy maar net saamvat hemel toe. Jy ken ons harte, as ons oor hierdie goed praat, ons staan met ons eie voete in die stof. Mag die Here ons help. Kom ons gebruik ons lewens, elke oomblik, elke asemteug om te roem in die kruis van Jesus Christus. Ek wil afsluit, hierdie versie sê dit juis, Galasiërs hoofstuk 6, vers 14 se B-gedeelte sê, maar wat my betref, mag ek nooit roem nie behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus. Hoor nou, deur wie die wêreld vir my gekruisig is, en ek vir die wêreld. My broeder en suster, jy kan nie roem in die kruis, as jy nie self aan 'n kruis hang nie. Jy kan nie roem in 'n kruis, as jy nie self aan 'n kruis hang nie.
Net die vorige hoofstuk, voor ek hom lees, Galasiërs 2 vers 20, jy almal ken dit. Vers 20 van Galasiërs 2 sê, ek is met Christus gekruisig, en ek leef nie meer nie. Met ander woorde, my eie wil, my eie begeertes, my eie drome, my eie planne, my eie talente, hoor vanaand my broeder en suster, is alles wat voortspruit, nie uit God nie, maar uit die sondige natuur, voordat jy tot bekering kom. Selfs jou talente, luister mooi, as jy nog nie weergebore is nie, kom tot jou talente uit jou sondige natuur. Enige iemand, as jy sonde lank genoeg doen, gaan jy baie goed raak daarin. Beteken nie, dis noodwendige talent nie. My broeder en sister, hy sê, ek is met Christus gekruisig, en ek leef nie meer nie. Ek het my ou mens afgesterwe, my eie drome, my eie begeertes, my eie planne vir hierdie lewe, het ek afgesterwe, dis dood. Hy sê, en maar Christus leef in my. Sy wil, sy planne, sy doel, sy begeertes, sy talente, sy gawes. En wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het, en homself vir my oorgegee het. Roem in die kruis van Jesus. Jy kan slegs roem in sy kruis, as jy self aan 'n kruis hang. En dis daagliks, my broeder en suster, wat ons die vlees en sy hartstogte moet kruisig. Dis wat hy vir ons sê in Galasiërs 5 vanaf vers 24. Hy sê, maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. As ons deur die gees lewe, laat ons ook deur die gees wandel. Laat ons nie word soekers van ydele eer, ander dinge roem, wat mekaar uittart en mekaar beny nie. Weet jy, my broeder en suster, as ek in die kruis van Jesus roem, daar's niks groter as dit nie. Dan gaan ons nie op mekaar jaloers wees, en mekaar uittart en beny, en op die wêreld. Hoekom wil ons in elk geval op die wêreld jaloers wees, en strewe om in die wêreld beroemd te raak, my broeder en suster? Mag ons lewe draai, om te roem in die kruis, en sy roem bekend te maak. In elke woord, in elke daad, kom ons kruisig die ou mens, en ons neem die nuwe mens op. Paulus, en ek sluit daarmee af, kom ons lees net weer hierdie versie, maar wat my betref, mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus, deur wie die wêreld vir my gekruisig is, en ek vir die wêreld. Ek sluit af, 1 Korintiërs, hoofstuk 2, vers 2, mag dit waar wees in elkeen van ons lewens, elke dag, elke oomblik, want ek het my voorgeneem om niks anders onder julle te weet nie, as Jesus Christus en hom as gekruisigde. My broeder en suster, waarin roem ek en u vanaand? Maar wat ons betref, mag ons nooit roem, behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus. Kom ons sluit ons oë en ons bid saam. Onse kosbare en dierbare Hemelvader, so dankie vir 'n kruis. So dankie vir Golgotha, Here, waar u kosbare Seun Jesus Christus gesterf het, sy bloed laat vloei het, om ek 'n sondaar soos ek te kan vrykoop, te kan vrymaak, se lewe te kan verander. Ag Here Jesus, sal U ons help, dat ons sal ophou rondkyk in hierdie wêreld. Sal U ons losmaak van hierdie wêreld, van al die dinge wat ons so maklik bind, so maklik, waar ons so maklik roem, en roem soek. Help ons Here, dat ons net sal roem in die kruis. Wat is groter as dit, Here? Wat is groter as 'n lewende God wat 'n mens kom word het en aan 'n kruis uit kom sterf het? Here, die skepping het u asem gekos. Ons verlossing en vergifnis het u dood gekos. Dankie Here, dat ons daarin kan roem. Help ons om ons hele lewe daar rondom te bou. Elke opset, elke situasie, Here, dat ons vir een ding sal lewe, een doel voor oë het, soos die ou Paulus van ouds.
Jesus Christus en hom as gekruisigde. Dankie Here dat ons onsself vanaand opnuut aan U kan verbind. Dankie Here dat ons ons lewens opnuut aan U voete kan neerlê en kan vra Here, wees ons genadig dat ons tog maar net sal vashou aan die kruis. Ons bid dit in Jesus naam.